het laas sonnaandag ete so bout gesien. Ek stoot nou op onwettige plekke. Wat drink jy? Pina colada. Yeah. Hy breek sy baie styf. Hy breek sy stywer as Esther se boutox. Sst. Hy kan ons hoor. Ag man, hy verstaan ons nie Afrikaans nie. Middag. Dames. Afrikaans strek oor grense. Koop dit, lees dit, praat dit, leef dit. Afrikaans.com